in die geloof en die levensreis van Lucas Maria. En ek het vanoggend 3 oproepe gekry van mense wat gevra het, wat kos die kaartjies vir vanaand se vertoning? Ek wil sê as Lucas Maria hier is, kom ek nie. Hy is al 2 jaar terug oorlede. So as daar van julle is wat gedog het, Lucas gaan nie wees. Ek is baie jammer, ons het hom in musiek en CD's en in DVD vorm. So baie welkom. Vanaand gaan ons so in hierdie vakansietyd probeer om so 'n bietjie op 'n meer informele manier saam te kuier ook. En daarom is dit so 'n bietjie interaktief ook vanaand, en gaan ek julle nodig hê. Anders sal ek enigste een wees wat praat. Ek en John het besluit om in hierdie vakansietyd so 'n bietjie iets anders te doen. En dan gaan kyk na Suid-Afrikaanse kunstenaars wat reeds dood is, wat met hulle musiek en spesifiek hulle lewe en hulle poësie en hulle gedigte mense gehelp het of ons gehelp het op ons lewensreis in 'n dieper lewe saam met God. En ek dink hierdie week doen ek nou Lucas Maria. Ek dink volgende week gaan John bietjie in diepte met ons kuier oor die lewe en die musiek van Koos Du Plessis. Dan gaan ons kuier ek dink by Johannes Kerkorrel. En ek weet, hy is nie Suid-Afrikaner nie, ons wil graag uitkom by Leonard Cohen ook. So in die volgende paar weke in die vakansie bietjie dit doen. Want ons weet dat musiek het toch een manier om dinge te sê wat moeilik is om te sê. Is dit nie waar nie? Dat musiek partykeer ons sonder woorde en net innooi in een dieper werklikheid, in een dieper verstaan van die wereld in. Dis ons het besluit het, vooral in lentyd, wat die tyd van die jaar is, wanneer mense in die kerk vooral op soek is na dieper lewe saam met God, een dieper bewustheid met God, so ek op hierdie kreatieve manier saam te kuier. So ek is baie jammer, as Lucas Maria nie jou muziek smaak is nie, bear with me, en probeer bykie dieper luister, na dit wat in die man se hart gebeur het. En ek hoop het vir julle goeie reis. Geef my terugvoer aan die einde van die aand, as dit nie werk nie, as dit nie vir julle goed is nie, dan doen ons iets anderste. Maar ek hoop regtig dat het vir julle sinvol gaan wees. Wanneer ons musikante kies, en ons praat van onder Lucas Maria, wil ek nie so seer praat oor hom as mens nie, ek wil julle met dit hoor, maar oor sy musiek. So ons wil nie probeer sê dat Lucas Maria was hierdie besonderse mens, en hy het hierdie goed gedoen nie. As jy met sy vrou praat, met sy kinders praat, sal hulle sê, hy was 'n gewone mens, en hy was 'n pa, en hy het kwaad geword. So ons wil hom nie idealiseer nie, ons wil sy musiek gebruik, en die vermoë wat hy gehad het om die lewe en dinge te verstaan, wil ons gebruik, om te sê, wat kan sy musiek ons leer in die lewe? So as julle reg is, gaan ek begin vanavond, ek moet ook begin met een kort biografie oor Lucas Maria. Weet allemaal wie is Lucas Maria? Soos ons jong mense, weet julle? Ek het groot geword met hom, daar was 'n liedjie op SABC wat ek baie goed onthou, met 'n baie lelike oom met 'n baie lang baard, wat gesing het, ek is 'n arme, eensame krokodil. Want hy het die liedjie, die vind my ouderdom is. Dit is die eerste plek waar ek met Lucas Maria te doen gekry het. Hy is geboor op 22 juli 1952. So hoe oud is hy dan? Mag jy die sommetjies. Hoe oud is hy vandag gewees het? Wie is in 52 gebore? Hoe oud dan nie? 62, ja. So hy is eintlik baie jonk dood. Hy is 18 februari 2011 is hy dood. In maart 2009 is hy gediagnoseer met prostaatkanker. En na lang besinning en nadenke het hy saam met sy vrou en sy 3 dogters besluit om nie chemoterapie of bestraling of enige so iets te neem nie, want hy het gesê hy wil graag kies vir 'n kwaliteit lewe. En daar het Lucas se reis eintlik, dink ek, net nog meer verdiep. En ek het een vermoede gehad dat hy geweet het dat hy baie siek is. So in 2009 maart maand word hy gediagnoseer met prostaatkanker. Op 18 februari 2011 sterf hy aan nierversaking, wat maar verband hou met die kanker. Hy is in Johannesburg gebore. Hy is op laerskool by Dani Milan Laerskool in Pretoria Noord. Dan gaan hy hoërskool Langenhoven toe en hy gaan studeer BA Drama by Tikkies.
Ja, maar as jy BA drama kursus klaar maak, dan kry jy ook sy nationale diploma in filmproduksie en fotografie wat hy nooit ooit gebruik het nie, sê hy self. Want hy het eintlik nie van musiek gehou nie. Hy het van drama gehou en in 1981 trou hy met die vroukie met die naam Ilse, wat hy mee getrouwd was tot die dag van sy dood. En dis die vrou agter die lied Droomvrou. Julle ken haar liedjie Droomvrou. Dit vir sy vrou geskryf het. Ek dink dit is die gelukkigste vrou op aarde, nê. Want dit is daai liedjie wat so baie gesing word dat hy vir haar geskryf. So in 1981 trou hulle en in 1982 woon hy 'n konsert by van Jannie ek kan nou sy van vergeet. Het klompste Afrikaanse kunstenaars wat op daardie stadium nie 'n platform gehad het Afrikaanse musiek nie, wat uit hulle huis uit Afrikaanse musiek geskryf en bedryf het. En een aand kom Lucas Maree daar aan en hy beleef daar die Afrikaanse musiek en hy besluit hy gaan begin musiek maak. En so in 1982 skryf hy sy eerste Afrikaanse liedjie en van daar af het sy hele loopbaan vlam gevat. Hy is een van die min Suid-Afrikaanse sangers wat die geleentheid in die voorreg gehad het om in Wembley Stadion in Londen op te tree. So hy sê ook dat dit een van sy hoogtepunte was. Maar die punt wat ek wil maak is, ek dink dat Sari het 'n artikel gedoen oor Lucas Maree, net nadat hy gediagnoseer is met kanker om geld in te samel vir sy behandeling. En daar het die mens eintlik vir die eerste keer diep onder die indruk gekom van watter rol hy gespeel het in mense se lewens. Dat hy op baie sagte en baie intieme en warme manier diep spore getrap het in mense se lewens. Ek weet byvoorbeeld hy is die een kunstenaar wat dag en nag by Matthys Roet se bed gesit het toe hy in die ongeluk was. En toe was hy al klaar baie siek. Sy liggaam het al klaar begin afbreek van die kanker en dit was wel moeilik, maar hy dag en nag by Matthys Roet se bed, want daardie stadium is Matthys Roet deur 'n egskeiding en was hy alleen. En hy het op hom geneem om by hom te sit. So op so'n manier, nee, het hy 'n ongelooflike rol gespeel in mense se lewens. En as hy dit lees, as ek 'n paar temas voor ons begin reis, so 'n bietjie deur sy musiek, 'n paar temas kan neersit, dink ek, as ons na Lucas se musiek luister, die van julle wat dit doen, so 5 dinge wat ek dink ons mee help. Ek dink Lucas het iets verstaan dat liefde die hart van ons menswees is. En dit was baie nodig in 'n tyd in ons samelewing toe ons baie individualisties begin leef het en baie mense het verhoudings uitgeklim het en gesê ek gaan nooit in verhoudings ingaan nie. Was hy een ou wat bly glo het in die liefde? Hy het die mooiste love songs geskryf en net daaroor dat ons het liefde nodig, ons het verhoudings nodig. Jy kan nie altyd uit verhoudings uit bly nie. Is dit nie liefdesverhoudings nie? Jy het verhoudings aan ander mense nodig, het vriendinne nodig. Jy moet daaraan werk. Verhoudings is belangrik. En dan is Lucas nogal ou wat gegroot koneksie met God. Ons gaan het hoor uit van sy musiek uit. Is ongelooflik belangrik. En hy het op 'n baie subtiele manier kunstenaars soos Steve Hofmeyer, Kurt Darren aangeraak met daardie ding van jy het 'n koneksie met God nodig om te survive in hierdie lewe. En een tema wat ek optel in Lucas se musiek wat my baie gehelp het, is dat hy 'n ou is wat nie soos die Beach Boys en die ander ouens geskryf het met California Dreaming en is net sonskyn en die lewe is net goed nie. Lucas het geweet die lewe is moeilik. En hy was baie realisties daaroor. Hy was nie ou wat ontsnap het nie en hy het probeer op 'n menslike en met God en met die lewe het hy probeer deel daarmee. En dit is nogal lekker om so 'n kunstenaar te kry. Koos Doep is ook so ou wat gesê het, "Esie man, die lewe is soms moeilik. So as jy op 'n bad plek is en jy voel nie goed nie, ek verstaan dit. Somtyds is dit net moeilik om mens te wees." En ek dink die laaste tema in sy lewe was dat hy nogal geweet het wat is belangrik in die lewe. So ek gaan julle uitnooi vanaand. Ek weet nie hoe lank gaan ons besig wees, ek dink nie te lank nie. Ons gaan deur so 4 liedjies uit Lucas se lewe uit saam luister. En dan wil ek julle so 'n bietjie toets om te hoor wat hoor julle en wat kan ons daai uithaal vir ons geloofsreis. So die vraag is wanneer jy hierdie musiek hoor, is wat help hierdie lied jou op jou geloofsreis mee? En hoe kan ons dit koppel aan die Bybel of aan 'n storie? Of hoekom dink julle is dit belangrik?
Wat nou vir my moeilik was so 'n bietjie met Lukas se musiek, eintlik met alle Afrikaanse musiek is, as jy dit Google op die internet en 'n bietjie navorsing doen, daar's baie min inligting oor hoekom 'n liedjie geskryf is en wanneer dit geskryf is presies. Daar's nie baie sulke inligting nie. So ek het nie dit nie. Wat ek wel weet is dat die eerste lied waarna ons luister en die tweede lied en die derde en die vierde lied ook kom allemaal uit die later stadiums van Lukas se lewe uit. So die eerste lied waarna ek wil hê ons moet luister, dis nie van 'n DVD af nie, van 'n CD af, is die lied Weer 'n Keer. En ek wil nie nou iets daaroor sê nie, ek wil graag hoor as julle sou wou om 'n paar gedagtes daarin met te deel as ons daarna geluister het. Juist nie, want ons ken mekaar te lang. Ons veg nie met die vuis nie, maar ons moor mekaar met klank. Die stilte is jou wapen, waarmee jy my ignoreer. En ek verkies die kletter van 'n woordeboek geweer. En weer keer en weer keer en weer en nog keer. Hoe lang gaan ons mekaar dan so haspris vir in 'n weer? En weer keer en weer keer en weer en nog 'n keer. Vergeefs wag die ene dat die ander abdikeer. Nie een van ons kan wen nie, want ons ken mekaar te goed. En ons weet het ook al lang al, maar ons mors mekaar se bloed. En steeds is dit die steeksuit van jou stilte wat my stuit. En stort ek nog meer woorde in jou doewe ore uit. En weer een keer en weer een keer en weer en nog een keer. Hoe lang gaan ons mekaar dan so aspris irriteer? En weer een keer en weer een keer en weer en nog een keer. Vergeefs wag die ene dat die ander abdikeer. Vanaan weer in die kooi kom liepele. Vergeet ons dat ons somtijds nie diezelfde ding wil hee nie. Want dan is daar een stilte wat mateloos meer sê as die woorde en die stomheid waarin ons twee soms belê. En weer keer en weer keer en weer en nog een keer. Hoe lang gaan ons mekaar dan so aspris vir in een weer? En weer een keer en weer een keer en weer en nog een keer. Vergeefs wag die ene. Die gedagtes wat by jou opkom as jy die lied hoor. Die tema vir my is jaloesie en die feit dat ons mekaar niks gun in die lewe nie en dat ons dat niemand die son sien opkom oor 'n ander persoon. So jaloesie naaiwer het ek is vir my die tema van die nog iwer jaloesie, nie vir mekaar een plek in die son genie. Wat nog? Ek het so iets wat
En daar is nog die prentjie in my kop ook. Ek dink hy het sy vrou uit een hand beklei. En sy het hom stilstype, sy het hom met stilstype gestraf en hy het gaan sit en die liedjie geskryf. Is die prentjie in my kop, nee. Dis amper die ding van die onvermoë om partykeer met mekaar te praat oor dit wat seer is en ongemaklik is. En dat ons eintlik net ek sal nou terugkom, sê nog iets. Wat heb jy opgekom? Wat er stilte is een wapen. So stilte maak ook seer. Wat nog? Ons het twee. Nou ek vir ons die vraag, hoe sal hierdie lied jou help op jou geloofsreis? Wat, as ons hierdie lied gebruik en sê, miskien kan hierdie lied en hierdie worsteling van Lukas ontnuchtering met verhoudings. Ek denk, ek hoor in hierdie liedje amper iets van, hier sit een man wat net weer een keer ontnuchter is oor verhoudings. Hoe het ons weer op hierdie plek gekom? Ons het so baie van mekaar gehou, en gister het ons nog van die selle goed gehou, en gister het nog drome gedeel, en gister het ons nog koffie gedrink saam, maar hoe het ons op hierdie bad plek gekom? Net weer een keer, weet. Hoe help het ons op ons geloofsreis? Wat is die boodskap wat iemand in die dood is, die hierdie liedje miskien vir ons kan sê? Beter manier dit wat weer gebeur sal hanteer, nie. Ek dink wat Lukas ons uitnooi om te sien op hierdie plek is dat my en jou reis as gelowiges elke dag glo ek is om net meer en meer sag te word. En daarom denk ek is hierdie liedjie baie meer relevant as wat ons dink. Hy het woorde daar wat sê, is nou my eie vertaling, my eie parafrase, waar hy sê, ons bly kwaad vir mekaar, tot die ander een die moed het om vir my toe kom jammer sê, nee. Maar ek van, daar is partykeer by ons hierdie totale onvermoë, om net sag te wees en toe te laat dat daar 'n ander wêreld kan bestaan as hier. En nou is ek sommer in Matteus 5, ek het besluit om my Bybel saam te bring, en Jesus se eerste preek, in die bergpredikasie, begin so, gelukkig is hulle wat sagmoedig is, gelukkig is hulle wat vredemakers is, gelukkig is hulle wat lief het, hulle sal die kinders van God genoem word. So, ek kan maar vir myself praat, en dan moet jy maar vir jouself besluit, hoe dit in jou leven uitspeel, dat die Heere my op hierdie plek roep om my verhouding met hom en met die wêreld net sag te bly en te kies. En te sê, my roeping in hierdie wêreld is nie om argumente te wen, dis om liefde en mense te omarm. En miskien is dit self ondersoek. Weet, as ek keer op keer in verhoudings kom waar dinge skeef trek, is dit hulle skuld of is dit my skuld? So as my leven op plekke moeilik is, wat sê dit oor my leven? En is dit vir mense makkelijk of moeilik om na my toe te kom en te sê, ek is jammer of het my te nagekom nie? Of is dit vir hulle moeilik, is dit makkelijk? Ek dink dis hoe die liedjie van Lukas ons raak. Hy vat iets raak daarvan om te sê, ons moet sag word, ons moet sag wees. Dis die lewe waantoe God ons roep. En hoe dit julle raak, dink ek, is dat dit wat hier is, julle is kerk, julle gaan terug Rustenburg toe môre, julle gaan terug na die werksplekke toe môre, terug na die verhoudings toe. En as dit nie gebeur nie, dis die punt. As ons dit nie reg kry om sag te word nie, dan help geen evangeliese woorde en preke en want daar is net een ding wat tel. Hoe lyk jou lewe? Dis al liefde in jou lewe. Dis die toets.
Jy kan in jou kop hoe gelovig wees en wat se dogmatiek en wat se geloof en alles sê, as jou lewe dit nie wys nie, dan fluis ons onsself. So die liedjie van Lukas help my altyd daarmee om sag te wees. Weer een keer en weer een keer en weer een keer. Want die keer moet ons nou nog vergewe. Weer een keer. Dit is nogal moeilik, maar dit is waarom die Here ons roep. Wat in die tweede lied wat hierby aansluit, ek wil jy moet na luister en hoor wat het in julle doen, sluit baie nou hierby aan. Ek dink is een van die liedjies wat Lukas Marie ook baie bekend gemaak het. Kom ons luister. Maar bang dat die liefde dalk sal opraak, dus probeer ons dit tot stervens toe bewaak, en dan bær jy dit suinig in jou hartse diepste kluis, en hou jou naaste op 'n afstand met jou vuis. Maar is die goeders wat mens weggee wat jou ryk maak, en het is daarmee wat jy mense om jou raak. Want wat beteken liefde as jy dit nie gaan gebruik nie, soos 'n blom so geur as niemand daaraan ruik nie. Ek vermoed die hart werk soos die wederwese kruik, wat vol bly selfs al sou sy dit gebruik. Hartwaard soos die wederwese kruik, en die liefde is die olie in sy buik. Dit is eindelijk so eenvoudig en toch almal murmureer, van die liefde het 'n les wat bitter min van ons ooit leer. Kan nie liefde optel soos in boekhou balanseer nie, want liefdeswinse som bly omgekeerd. En is die goeders wat mens weggee wat jou ryk maak, en het is daarmee wat jy mense om jou raak. Want wat beteken liefde as jy dit nie gaan gebruik, soos een blom so geur as niemand daaraan ruik. Ek vermoed die hart werk soos die wederwese kruik, wat vol bly selfs al sou sy dit gebruik. Ek vermoed die hart werk soos die wederwese kruik, en die liefde is die olie in sy bak. Sy naam is die wederwese kruik, en die van ons wat nie weet precies waar het gaan, het gaan oor die story in die Bybel waar die profeet die wederwee geseen het wat hom gehelp het, en sy was baie arm en sy het een klein bykie olie gehad, en hy het al geseen dat die olie nooit opgeraak het nie. Dit was net soveel, maar as hy uitgooi dan bly die veel uit die selle, en hy het hierdie beeld gebruik om hierdie lied oor die liefde te sê. Hoe help hierdie liedje op jou geloofsreis? Waarvan word jy bewus? Wat denk jy roep God jou naartoe? Wat het in Lukas se kop gebeur in sy lewenservaring, denk jy?
Hoe meer liefde jy gee, hoe meer het jy om te gee. Salve, wil jy ook dit sê? Wat nog? So dit wat jy het, het jy om uit te gee. Stief jouself is veranderd. Ja. Hoe meer jy gee, hoe meer christelike seëninge of so iets. Kry meer uit as jy gee. Nog een opmerking. Sien, ek dink Lukas Maria weet baie goed hoe werk die lewe, dat die eerste helfte van ons lewe leef ons vir onsself. En dit is goed, ons moet. Maar ons roeping as gelowiges, nie as mense nie, as gelowiges, is om die tweede helfte van ons lewe in ons christelike identiteit in te groei, waar ons leer om onsself vir die wêreld te gee. En daar is 'n groot illusie wat sê, ek moet vir myself leef, ek moet, die lewe gaan oor my. En dit is die ding waarmee Jesus mense geconfronteer het in die Bybelse tyd. Volg my, los jou huis, ons gaan na 'n ander plek toe, ons gee onsself vir ander mense, ons gee onsself vir mense wat honger het, wat dors het, wat alleen is. Want die reis in die lewe is om jouself weg te gee. En dit is in die weggee, wat jy jouself vind. Dis in die weggee waar jy God vind. En nou kan ons as gelowiges lekker vir mekaar vra, weet nou, wat moet ek weggee? Dink vir elkeen anders, kos, geld, klere. Maar ek dink Lukas nooi ons uit tot iets diepers. Ek kan kos gee en ek kan geld gee en ek kan klere gee en ek kan 'n klomp ander fisiese goed gee, maar dit verander my nie as mens nie. God nooi ons uit om ons hele menswees weg te gee vir die wêreld, met die wêreld te deel. Hoor julle dit ook so? Dis hoe ek het hoor. So in hierdie lied, as ons het kan saamvat, miskien iets soos, die Here roep ons om onsself vir die wêreld te gee, al is ons soms moeg, al voel ons soms, ek wil vir myself leef, dis die plek waar ons die lewe gaan vind. As ons hande oopmaak en sê, die Here seën my nooit ter wille van myself nie, die Here seën my ter wille van 'n wêreld wat geseën moet word deur my. Die volgende lied, gaan ons eers na 'n story luister wat Lukas vertel op sy CD Kiekies, wat oor hierdie liedjie gaan, wat ons die beeld van gaan kyk, 'n story van sy oupa. En hierdie liedjie gaan oor tyd. Ek dink wat Lukas aan die einde van sy lewe agtergekom het, dat tyd ongelooflik kosbaar en spesiaal is. Kom ons luister. My oupa kom op 'n tydjie baie snaaks wees, want na ouma se dood het ons ons bes gedoen om hom by ons en besig te hou, maar verniet. Hy het gekuier volgens 'n patroon wat vir hom sin gemaak het en vir niemand anders nie. Want op die snaakste tye het hy besluit, dit is tyd om huis toe te gaan en dan moet ons hom stasie toe vat. Hy het so op 'n keer byvoorbeeld op Ou Kersaand gegroet. Hy wou huis toe gaan en 'n ander keer het hy net voor my verjaarsdagpartytjie begin het. Ek was in standaard 3, dink ek. Huis toe vir oupa was eintlik Prieska in die Noordwes Kaap. Gods verlate vlakte, soos my pa dit genoem het. En my pa het gemeen dat oupa ongeduldig was, dis hoekom hy hierdie snaakse kuier gewoontes gehad het, maar eintlik was dit nie waar nie, want oupa was 'n baie geduldige mens as hy by die huis was. Want dan het hy vir ure onder die priel gesit buite in die son en dan het hy vir die voeltjies krummels gegooi en van hulle later aan so mak geword vir hom, dat hulle reg by sy voete en op die tafel langs sy hand kom eet het aan hierdie krummels. Hy het ook met die voels gepraat en hulle geluide en goed nageaap. En daar was mense in Prieska wat hom die voelman genoem het.
Op een dag kom kyk op wat toen weer bij ons, tijdens die december vakantie. En ons het, soos voorheen het ons weer baie moeite gedoen om hom by ons te hou, want ons het geweet, hy sou nie baie ouer word nie. En ons wou daarom tenminste nog een kersfeest saam met hom hê. En trouw aan sy gewoonte, op gelofte dag, besluit oupa, dat hy wil gaan. Ons moet hom stasie toe neem, want hy hoor die klok lui, sê hy. En ontevrede die klomp van ons moet hom aan stasie toe karwei, en gegroet en vir hom gewaai, tot die trein om die draai verdwijn het, en toes ons huis toe. En een paar dae later, op oukersaand, is oupa toe weg. Die begrafenis sou die 27ste wees. Dit het beteken dat ons die tweede kersdag in die pad moes val om die reëlings vir die begrafenis te gaan maak. Ek nie dink dat ek al met minder geestdrif na Priska toe gegaan het as daardie jaar nie. En het was daardie jaar ook baie warmer gewees as enige ander jaar. En die thermometer in oupa se voorkamer, 8:00 die oggend van die begrafenis, het op 37 grade gestaan. Nou behalve vir die hitte is Priska ook nie bekend daarvoor dat daar so baie reën val nie. En die kerk was daarom gelukkig koel gewees, want daar is groot ronde vensters en die vensters het jaarlang oopgehang. Nou die rede vir hierdie oop vensters was omdat daar so, ek dink, nie een stok was nie, om die waar te sê, ek dink die stok wat die vensters moes open toemaak het gebreek, en nergens in Priska kon hulle boom kry wat lang genoeg of hoog genoeg was om een stok daar uit te kry om die vensters mee open toe te maak nie. En die ander rede is dat hulle het maar opgelos, waarom sal mens dan nou vensters toemaak as dit dan nooit reën nie. Priska se kerk het ook so een hoë koepel, en in die koepel is daar so een lys. Nou, oupa se begrafenis was nie een doodgewone begrafenis gewees nie, en nou ja, daar was seker die gewone dinge gewees, soos daar was die mense wat gesit en ween het, terwyl hulle luister na bedroeftes wat probeer vertel hoe gawe mens my oupa was. Daar was vyf van hierdie sprekers, en ironies natuurlijk was die feit dat vier van die vyf sprekers het oupa nooit persoonlik geken nie. En dan was daar natuurlijk die gewees, die mense wat wat gesit en wonder het, wat gaan word van die rempiesbank, wat gaan word van die stinkhoutkas en die staan oorloosie. En ek was hartseer, maar ek het nie gehuil nie, en dit was my nogal snaaks, want hiervoor in die kerk het ek opgewondenheid, amper vreugde waargeneem, en toe kyk ek op, toe sien ek in die lys van die koepel was een swaalkie besig om sy kleintjies te voer. Hy het uit sy intrek geneem in die kerk, en elke nou en dan val hy so van die lysie af, en dan vlieg hy so laag oor die gemeente. En die groot aardigheid van my was die feit dat niemand anders ter die voelkie raak gesien nie. En skielik het ek jare terug gedink aan toe ek en my sissie nog klein was, as ons altyd op oupa's skoot gaan sit het en so lekker warm gevoel gekry het van afwachting as oupa sy stories afeindig. Want ons het geweet dat daar altyd maar nog weer een story sou wees, en oupa het bloot maar net vir die fek gesê, fluit, fluit, my story is uit. Op 12 en die lang hand op 3, jy le met jou kop hier teen my knie. Ek soek jou gesels, maar jy is lang nie meer hier nie, en kyk hoe loop die lang hand oor na 4. Die kort hand op 12 en die lang hand dig by 5, jy stroom lang toe en ek sit met jou lyf. Ek wou nog praat oor ons liefde
en die res, maar in stilte lê die lang hand langs die ses. Die tyd stap aan, dit vlieg vir jou en my. In doodse stilte gaan die tyd verby. Die tyd stap aan, dit vlieg vir jou en my. Maar elke oomblik voel soos 'n ewigheid vir my. Kort hand op 12 en die lang hand skyns na 10. Ek wens ek kon die toekoms vir ons sien. Maar nou sit ek hier in die verlede en delf, en terwyl jy slaap kruip die lang hand oor die 11. Die tyd stap aan, dit vlieg vir jou en my. In doodse stilte gaan die tyd verby. Die tyd stap aan, dit vlieg vir jou en my. Maar elke oomblik voel soos 'n ewigheid vir my. Wat kom by jou op? Tyd is min. Ons moet dit gebruik. Sien, nou kom 'n dag wat jou vluit vluit my storie is uit, ook jou laaste storie is. Die mooie ding vir my van daai video is dat ek weet nie of jy die klavierspeelster geken het nie, Christa Stein, nee, jy sal haar goed ken. Sy is ook al reeds oorlede en Lukas ook. En dan sing hulle hierdie liedjie oor die tyd wat verbygaan. So uit die dood uit, 'n boodskap so van 'n stuk reality check, nee, 'n werklikheid. Want wat sê ons mekaar as ons sê, jy is die tyd gaan vinnig verby, ons is so besig. Wat sê ons eintlik vir mekaar? Ons is elke dag besig om dood te gaan. Ons is elke dag besig om na die dag toe te leef, waar iemand ook gaan sê, vluit jou stories uit. En ek dink wat Lukas daarmee wou sê, en die story van sy oupa is, dat ons moet die tyd uitkoop, nee, en die Bybel sê baie daaroor, dis nie 'n vreemde boodskap vir die Bybel nie, prediker, 'n ou oom, wat aan die einde van sy lewe, 'n boek skryf, oor die lewe, sê ons moet hierdie goed besef, want as jy besef, tyd is kort, bepaal het direk, wat jy kwalitatief met jou tyd doen, waarmee jy jou tyd inteer, wat jy kies, waarmee jy jou tyd mors. Ek sit in 'n paartjie laas week in terapie, in verhoudingsterapie, wat regtig, ek kom onder die indruk dat hulle nie van mekaar hou nie. Op so 'n plek dat hulle regtig nie van mekaar mee hou nie, en hulle sê het ook van mekaar. En die vroutjie vra toe vir die man, toe ons op so 'n plek kom waar ek nie weet wat gaan aan nie, hoe sal hierdie situasie verander as een van ons môre moet siek word? Sê wat hulle beklei oor teelepelkies en kouse en klomp goed waar vrouwens partij keer met ons raas, onnodiglik. Ons is nie so sleg nie. So vir my, ek denk op hierdie liedjie, hoe kom ek om gekies het uit Lukas' story uit, is om ons net bewust te maak van hoe kostbaar tyd is. Dat as ons morgen terug gaan Rustenburg toe, vooral omdat ons in Lent is, om te sê, al wat ons het is die nou. Ek en jy het net die nou, dis al wat ons het. Daar is nie iets soos 'n môre nie, daar is net die nou.
En dis al wat jy het om in te leef. En gaan doen daarmee wat jy moet. Wat die liedjie ook al in jou doen. Die laaste lied, voor ek gaan afsluit, is een lied op Lucas' laaste CD wat sy familie saamgestel het nadat hy dood, is die CD plakboek. En die lied is Legkaart. Ek kon nergens by internet kry nie, ek kon net op die een CD kry wat ek hardvoor moes gesoek het. Maar een ongelooflike lied, wat ek denk die story van Lucas saamvat, waar dat hy sê die hoofdoel van ons lewe is. Die lied sy naam is Legkaart, luister saam met my. My pa was baie lief gewees vir legkaarte bou. Jigsaw puzzles, jy weet mos nie. En die ding van die jigsaw puzzle of een legkaart is, as jy begin mos by die raam, dan bou jy hom van buiten af na binnen toe. Nou my pa het altyd sulke grootes gekoop, 4000, 5000 stikke. En ons het altyd op die eetkamertafel het ons hierdie prentjies gebou. My vader het sê, ek kan nie dink dat ons ooit op die eetkamertafel geëet het nie. Daar was altyd een prentjie bezig om gebouwd te word. En het was magic geweest, want elke ochend, die tyd wat die lekkerste was om te bou aan die puzzle, was in die ochend net voor school, as ma op haar senuweeagtigste is. Ja. Dan staan ek voor die prent, met my een skoen en kous aan my voete, en die ander kous, hier soos oor my skouer, en my ander skoen iewers in die huis, in die stoof of in die yskas iewers. En, dan sta ek en kyk vir die prent en dan pas ek sulke stukkies in en die lekkerste is om te sien hoe die prent na dag al hoe voller en voller en voller word. En dan kom hy een magic oomblik, dat jy die laaste stukkie vat en jy druk hom so in en skielik is dit een prent. En dan kyk ons so vir die prent op die tafel en dan kyk ons so vir die prent op die boks. Alles is dieselfde, ja. Dan breek ons die prent op die tafel en ons bær om terug in die boks in. Dis al sad, he? Dis net soos vir die lewe is. Jy werk jou hele lewe lang om hierdie mooie prentjie te bou wat dan uiteindelik in 'n boks gebeure gaan word. Die raam van die legkaart is die eerste wat gebou word en een visioen word langsam op my tafelblad ontvou en as ek gaan volgens die dinge wat die houwer deksel sê gaan daar binnenkort een meesterstuk hier op my tafel lê. Die voorbeeld op die deksel is al klaar een grootse werk. Die kleure lyk verruklik en die kompositie sterk. In die prent sien ek drie konings wat opgewonde wys in die rigting van 'n ster wat bo die horizon verrys. Stuk vir stuk so bou ek aan die legkaart van my lewe, met elke stuk wat was word nog 'n leemte ingevul. Stuk vir stuk so bou ek aan die legkaart van my lewe, met elke nuwe stuk word nog 'n lewensdroom vervul. In die middel van die prent is 'n palet van pastelkleure, daar's planete en sterre van te kies en van te keur. Maar die ster wat ek wil hê is die een wat na die konings kyk, die ene wat kompleet net soos die ster van Bethlehem lyk. Stuk vir stuk so bou ek aan die legkaart van my lewe, elke stuk wat pas word nog 'n leemte ingevul. Stuk vir stuk so bou ek aan die legkaart van my lewe, met elke nuwe stuk word nog 'n lewensdroom vervul. En eindelik is my legkaart dan so byna klaar en maklik pas die stukkies wat nog oorbly in mekaar, maar net een stuk is nie daar nie. En het vroeg hier my gees, net daar een is weg,
waarop die Bethlehem ster moes wees. So, vir my aangrypende lied, ek is nieuwsgierig wat het met julle doen. Wat hoor julle? Het jy vir die storylijn gevolg het? Van waarom hy bezig is nie. Sê geweer Melinda. Bezig om te bou op sy pad na die hemel toe, ja. Ja, hy bou die prentjie en as hy die laaste stukkie kom, dan kom hy achter Jesus, maar kort eindelijk die belangrikste stuk, nee. So, nog een mooi beeldspraak met die drie konings, hy die prentjie van die drie wijse manne wat aan Jesus kom hulde bring by die krib. En nou kom hy achter. So het kon wees dat Lucas Maria miskien nie aan die einde van sy lewe toe kanker oor sy pad gekom het. Hy gedink het dat die lewe uitgesort het in boksies. En hy koneksie met God gehad het. En miskien die oggend waar hy slegte nuus wakker word en besef het, daar is nog steeds iets missing, daar is nog steeds iets weg. Een diep koneksie met God. En ek denk, dis die boodskap van die lied vir ons, dat, ek denk, ons allemaal hier is vanavond, ons is hier, ons allemaal diep koneksie soek, om te sê, die leven maak net sin van daai koneksie uit. En dis moet, spreek moeilijk vir jonger mense te sê, nee, ons ambitie is en ons werk hard en ons bou ons puzzels, maar allemaal van ons, of op 70, of op 80, of op vroeger, as ons die puzzel nie recht bou, nie kom ons achter dat daar kort iets. Soos ek kan saamvat uit die muziek van Lucas Maria uit, daar moet ek net die tekst lees. 2 Korintiërs sê, ek en jy is 'n brief geskrywe deur Christus, nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God, nie met klip nie, maar op die harte van mense. Julle is 'n brief vir almal om te lees en te verstaan. Die tekst wat sê, ek en jy is 'n brief of 'n liedjie. En ons gaan elke week hier eindig. So my vraag vanavond is, hoe lyk jou liedjie wat jy sing? Hoe lyk die lied wat jy achterlos as jy 'n kamer verlaat, as jy uitgaan, as jy uit die teenwoordigheid uitbeweeg? Wat is die lied wat deur jou gesing word? As ons vanavond so DVD van jou lewenssongs moes kyk, wat sou die belades wees? Ek denk in Lent, waar ons vooral stilstaan en regtig soek na dieper lewe van God, met die hulp van Lucas Maria, dan het dit. Ek denk as ons lewens van diepte wil leef, sal ons moet leer om sag te word en sag te bly, keer op keer. Ons sal moet leer dat ons lewensdoel vir die tweede helft van ons lewe is om ons lewens weg te gee en ons self met die wêreld te deel, al dink ons gaan leeg word. Die Heere sien ons nooit terwille van onszelf nie. Ons moet besef, tyd is min. Spaar kort. En dat ek en jy moet seker maak, as ons legkaart bou, ons is bezig met die regte stikkies van ons palet. Mag jylle een lied gaan sing in Rustenburg, wat sin maak vir die wêreld wat honger en dors na God. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die lewe en muziek wat inspireer. Maar help ons om ook te besef dat ons ook mense inspireer. En ook liedjies los en belades los in die ruimtes, verhoudings waar ons leef. Ons het die genade nodig vir al in hierdie tyd van Lent wat ons diep self ondersoek doen. Gee ons die krag om sag te bly keer na keer. As daar verhoudings is waar daar ongemak is, dat ons daar sal ingaan en gaan vergewe en sal lief hê en sal vashou, dat ons onsself met die wêreld sal deel. En help ons om tyd uit te koop. Gee ons wysheid om besig te wees met die lewe en dit wat regtig sin en betekenis gee. En as daar dinge is, Here, wat
wat ons uit die realiteit uithou en wat ons tyd mors en ons verhouding seer maak. Gees ook die krag om daar uit te klim. Ons bid soos die ou woestynvaders. Here, sing u lied deur ons. Here, sing u lied deur ons. Amen. Dankie julle vir julle hier wees. Ek wens julle geseënde week toe. Pas julle self mooi op en wees goed vir julle self.